Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, ons Here se opdrag. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Matteus hoofstuk 28 vers 19. So het Christus aan sy disippels hulle opdrag gegee. Hy het volle voorsiening gemaak vir die voortsetting van die werk en die verantwoordelikheid vir die sukses daarvan op homself geneem. Solank hulle sy woord gehoorsaam het en in verbinding met hom gewerk het, kon hulle nie val nie. Gaan na al die nasies, het hy hulle beveel. Gaan na die verste deel van die bewoonbare aardbol. Werk in geloof, want die tyd sal nooit kom wanneer ek julle sal verlaat nie. Die Verlosser se opdrag aan die disippels het al die gelowiges ingesluit. Dit sluit alle gelowiges in Christus tot die einde van tyd in. Dit is 'n noodlottige fout om te veronderstel dat die werk van die redding van siele alleen van die geordende leraar afhang. Almal aan wie die hemelse inspirasie gekom het, word met die evangelie vertrou. Almal wat die lewe van Christus ontvang, is verorden om te werk vir die redding van hul medemens. Vir hierdie werk is die kerk gestig, en almal wat die heilige geloftes op hulle neem, word daardeur beloof om medewerkers van Christus te wees. Ons moet toegewyde kanale wees waardeur die hemelse lewe na ander moet vloei. Die Heilige Gees moet die hele kerk besiel en deurdring, harte suiwer en sementeer. Diegene wat saam met Christus in die dood begrawe is, moet tot 'n nuutheid van lewe opstaan en 'n lewende voorstelling van die lewe van Christus gee. Julle is toegewy aan die werk om die evangelie van verlossing bekend te maak. Die hemelse volmaaktheid moet julle krag wees. Die hertog van Wellington was eens teenwoordig waar 'n groep Christenmans die moontlikheid van sukses in sendewerk onder die heidene bespreek het. Hulle het die hertog gevra om te sê of sulke pogings na sy oordeel waarskynlik 'n sukses in ooreenstemming met die koste sou wees. Die ou soldaat het geantwoord: "Menere, wat is julle marsbevelle? Sukses is nie die vraag wat julle moet bespreek nie. As ek julle bevele reg lees, lei hulle so: Gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan elke skepsel. Menere, gehoorsaam julle marsbevele."